Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n Maandagoggend. Ons glo en vertrou dat jy gaan nie 'n blou Maandag beleef nie, maar iets beleef van die grootheid van God wat oral teenwoordig is, ook vandag in jou lewe saam met jou. Nou dis waaroor ons praat, om God uit die boks uit te haal, dat God net op sekere plekke is, op sekere plekke kan werk en laat ander plekke boos is. Nou iets waarna ons gister gekyk het in die eredienste was, ja, daar is iets van God se tasbare teenwoordigheid, 'n aanvoelende teenwoordigheid op sekere plekke, maar ons glo God is oral teenwoordig. En 'n mooi skrif is Jesaja 6, wat iets praat van hierdie grootheid van God wat oral is en hoe hy werk. So ons gaan hierdie week bietjie werk aan Jesaja 6, maar kom ons begin en ons lees vers 1 en 2. Hy sê: In die jaar het koning Osia dood is, het ek die Here gesien. Sy troon was hoog en verhewe en die soem van sy kleed het die tempel gevul. Rondom hom was serafs, elkeen met 6 vlerke. Met 2 het hulle hul gesig toegemaak, met 2 het hulle voete bedek en met 2 het hulle gevlieg. Nou Jesaja sien hierdie, kom ons sê, onbeskryflike beeld, nee, hy het God gesien wat sit op sy troon en die serafs rondom hom en ek dink dit moes 'n besondere belewenis gewees het. Maar wat nogal interessant is en wat uitstaan in hierdie gedeelte of wat ons dalk baie keer mislees is, net sy soem was in die tempel. Met ander woorde, nie alles van God, God se hele teenwoordigheid is in die tempel nie. Daar's net 'n gedeelte. Waar is die ander gedeelte? Oral, né? En dis baie keer wat ons vergeet. Ons sê God is in die kerk en alwaar ek God kan vind is in 'n kerk en in 'n diens of wat ook al. Nou, dit is so, sy soem is daar. Sy teenwoordigheid is daar. Maar sy teenwoordigheid is nie vasgevang net in 'n kerkgebou nie. Sy teenwoordigheid is nie net vasgevang in my tradisie of my kultuur nie. Hy sê die res van God, toe hy hom gesien het op die troon, was buite die tempel, sodat dit die hele aarde gevul, dit het die hele atmosfeer gevul, dit het ons hele wêreld gevul. So vandag, as jy begin werk en besig is, dis Maandag en is jaag en is kinders en roetine en al hierdie goed, kry jy die prentjie in jou kop, net sy soem is gister in die kerk en in die tempel vas. Die res van God is saam met my in die kar, is saam met my by die werk, is oral in my lewe, saam met my kinders. En ek hoef nie te vra, Here, gaan vandag asseblief saam met my nie. Hy's reeds daar. Ek moet Here vra, Here, laat ek U raak sien, soos wat Jesaja U raak gesien het buite die tempel, soos wat Jesaja U gesien het in hierdie hele wêreld. Here, maak my oë oop om U te sien, nie net in die tempel nie, maar waar U die hele aarde vul met U krag, U heerlikheid en U teenwoordigheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie beeld, hierdie skrif van Jesaja waar hy net sê hy het die Here gesien, hy het U gesien en die soem was in die tempel, maar die res van U was oral, het die hele aarde gevul. En Here, vandag in ons wêreld, oral waar mense werk en besig is, aan die gang is, Here, mag hulle die beeld hê van U teenwoordigheid nou in hulle lewens. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U by ons is en saam met ons is in Jesus naam. Amen.